Wanneer laas het jy in die aand net buite gaan staan en opgekyk na die sterre en stil geraak oor die grootheid van ons God? Ons wêreld is vol van die skoonheid en die wonder van sy skepping. Van die hoogste berge tot die diepste oseane, van die kleinste blommetjies tot die sterre in die hemelruim wat ons nie eers kan begin om te tel nie. Elke deel van die skepping skree as het ware van die mag en die majesteit van ons Skepper. En die psalmdigter vat iets van hierdie vraag vas in Psalm 8 vanaf vers 4 wanneer hy skryf: Wanneer ek kyk na die hemelruim, die werke van u vingers, die maan en die sterre wat u gevestig het, wat is die mens dat u aan hom dink? 'n Mensekind dat u aan hom aandag skenk. Dis vir my verstommend hoe te midde van die heelal se oneindige grootheid God nog steeds omgee vir ons klein gebroke mense. Hy dink aan ons, hy ken ons, hy het ons lief. Wanneer ons kyk na die hemelruim, word ons herinner dat ons God onbeskryflik groot is, maar tog so persoonlik. En die uitnodiging wat hierdie Psalm aan ons gee, is om ons lewens met 'n diep verwondering te leef. Besef dat jy is nie net per toeval hier nie, maar deur 'n liefdevolle, kreatiewe, awesome God geskep en hy onderhou ons elkeen afsonderlik elke dag. Dis amazing om dit te besef en ons kan nie anders as om as gevolg daarvan in verwondering te staan nie. God is so groot dat die hemele, die ganse skepping getuig van sy eer, soos Psalm 19 vir ons sê, en tog is hy naby genoeg om ons name te ken. Ek wil jou uitnooi om vanaand weer net 'n bietjie buite te gaan staan onder 'n oop sterrehemel as die weer saamspeel en raak net stil, soos ons laasweek genoem het. Laat die grootheid van God se skepping jou hart vul met verwondering. En as jy jouself in Pretoria bevind, ons gaan vanaand hier by die kerk kyk na 'n fliek wat hierdie wonderlike tema verder uitlig. Hoe die skepping ons herinner aan God se majesteit en kreatiwiteit. Dis 'n geleentheid om net weer herinner te word hoe groot God is en hoe hy deur die wonder van sy skepping, sy liefde en mag elke dag aan ons openbaar. Kom ons leef hierdie week in verwondering, bewus van die God wat die sterre in die hemel geplaas het en tog kies hy om elkeen van ons ook persoonlik te ken. Tot 'n volgende keer. Vir die van julle wat gaan kom na ons movie aand toe, sien julle vanaand.